Welkom by Kompas Gemeente. Jy gaan nou na een van ons preke luister en ons hoop regtig dat hierdie boodskap jou sal inspireer en dat dit jou sal help om die Here lief te hê, maak nie saak waar jy gaan nie. Geniet die boodskap. Shepherds came to see the baby, stood by his mother's side. Oh, what a glory inside a manger. Oh, what a glorious night. Oh, what a glorious night. I hear the angels singing, hallelujah, let the earth shepherds wondered, they couldn't hide it. Turned everyone inside. All were amazed when they heard God came down on this glorious night. God came down on this glorious night. Shining in the sky, below in Bethlehem, the King is sleeping. Oh, what a glorious night! Oh, what a glorious night! Goeienaand, die tyd het eindelijk vir ons aangebreek vir ons gemeente se Kersdankdiens en ek sien so uit na die aand en ek hoop jy sien saam met ons uit vanaand en help vir jou sommer so vra in die begin van die diens en ons harte sal voorberei en sal gereed maak dit wat Christus graag met ons wil vanaand kom deel. Dat ons harte sal oopmaak, ons gedagtes sal oopmaak en toe sal laat hy ons lewe kom lewe spreek. So kom ons maak ons oë toe en bid ons saam. Here, baie dankie vir die voorregting sê om vanaand so op mekaar te kan wees. Here, en om na u lewe te kan kyk en u storie te kan kyk en opgewonde te kan wees oor alles wat u kom doen het vir ons. Here, dankie vir tyd soos hierdie waar ons nou in beweeg, 'n Kerstyd. Here, en help ons dat ons self ligdraers sal wees in 'n donker tyd, Here. In 'n tyd soos hierdie, help ons, Here, dat ons sal gaan waar u wil ons moet gaan.
dat ons sal doen wat U graag wil hê ons moet doen, Here. En vanavond wil ons vra, Here, kom en berei ons harte en ons gedagtes voor vir alles wat U vir ons in stoor het in die volgende diens, Here, maar ook so sommer vir die hele Kerstyd wat vir ons voor lê. In Jesus naam bid ons dit saam, ons almal sê saam. Amen. So ons gaan sommer dadelik die aand afskop en dadelik begin en al vir jou vra om op te staan en dan sing ons 'n paar liedjies saam. Kom alle getrouwes, vrolijk en vol vreugde, hoe kom en wie hier is nou na?
So as jy vanoggend se diens gemis het, vanoggend het ons begin gesels, ons begin praat oor die reeks wat ons in ons Kersuit gaan doen, God kom kuier. En ek dink dis presies waar die storie gaan, dis die storie wat ons al vir soveel jare al oor en ooral gesien het, en jy ken die storie en elemente van die storie word elk liewe jaar vir jou meer en meer uitgelig, maar ek het vanoggend se preek afgeëindig met 'n gedeelte dat ek sommer dadelik weer mee wil optel vanaand. Ek dink dit gaan oor die gedeelte van om gereeld te wees vir Kersfees. Ons het vanoggend afgeëindig met 'n teksgedeelte binne in Lukas 2. En hierdie teksgedeelte vat die volgende 12 woorde in. Hy sê, ek bring vir julle goeie nuus wat groot blydskap vir almal inhou. En dan gaan hy verder en sê, die verlosser, ja, die Messias, die Here is vandag in Bethlehem, die tuisdorp van David, gebore. Op daai oomblik, om jou dalk in te bring by hierdie storie wat ons so pas na gekyk het, ons kyk na die storie, ons sien dit as 'n baie bekende storie. Ons sien dit baie keer net sommer as nog 'n storie. Ons het al hierdie storie self uitgebeeld of self uitgeleef of al baie keer al gehoor, maar hierdie storie, sy significance lê eintlik daarin dat God sy die eerste keer met mense in 400 jaar gepraat het toe Jesus Christus gebore is. En dis waar ek en jy inkom. Ek en jy die voorreg om ons harte en ons lewens gereed te maak, dat God met elk liewe een van ons kan praat. En as ons so dink in ons hart en ons lewens, dan het ons nodig om onsself gereed te maak vir Kersfees. En wat my so mooi is van die Kersverhaal is, jy hoef nie perfek te wees nie. Jy sal ook miskien vanaand en jy sê, ek het nog klomp bagasie, Marius, en ek het nog klomp dinge uitsorteer, en ek is nog kwaad verdien, en ek ken nog nie my Bybel nie, en ek doen dit, en ek doen dat in my lewe. Ek weet nie of ek gereed is, dat Christus geboorte hier nie binnenkant vir my kom gee nie. Ek weet nie of ek gereed is, dat hy by my kom thuis gaan nie. As jy na die story kyk, moet het vir jou uitstaan, dat Jesus nie rarig baie gefas is, oor Willie's beddegoed, en een CD posipiegie, en een groot kussing. Hy die goeie nuus in ons toevertrou. Ons doel is nie om mense tevrede te stel nie, maar om God. Hy ondersoek die motiewe van ons harte. Jy sê ook miskien vanavond, en jy sê, Marius, ek is nie so goeie mens nie. Ek verdien nie dat God binne my kom woon of my kom bly nie. Weet jy wat, God kom kyk na jou motiewe, en God kom kyk na jou hart vanavond. As jy met oprechtheid sê, maar Here, ek wil graag hê, jy moet thuis kom in my, dan gaan God thuis kom by jou. Ek dink die tweede gedeelte, jy kan gereed maak, is en jy besef, jy het nie wenig altyd nodig, om al die antwoorde te hê nie. Baie mense sê, maar ek is nie reg daarvoor nie, want ek weet nie waar gaan Jesus bly nie. Ek weet nie of het geskik is vir hom nie, ek weet nie wat gaan kom, of wat gaan gebeur nie. In ons lewens, baie keer het ons verskonings, omdat ons noodwendig die toekoms of die antwoorde ken van wat vir ons voorlê nie, en dit hou ons baie keer weg om gebruik te word deur God. Dis in hierdie klomp, wat hier so pas die toneel afgespeel het, te gepraat hier van skoonmaak en gereed maak. Dis in, jy kan altyd 'n verskoning om te sê, maar my huis of my hart of my plek is te vuil, en ek weet nie hoe gaan ek alles gereed maak en reg kry nie. Ek weet nie wendig wat staan in die Bybel nie. Jees, Marius, ek het nie eens die Bybel nog ooit my lewe gelees is nie. Ek weet nie waar om te begin of waar om te eindig nie. Jy hoef nooit in jou lewe al die antwoorde te hê, as jy jou lewe wil oopmaak vir Jesus Christus nie. Kan ek jou geheim vertel, dat nie eens die profete al die antwoorde gehad oor Jesus nie. Dat nie al die mense, selfs Jesus' ma, al die antwoorde gehad het nie. As jy dit as 'n voorwaarde maak in jou lewe, dat jy al die antwoorde moet hê, voordat Christus in jou thuis kom in jou lewe, gaan hy nooit thuis kom in jou lewe nie. Want jy gaan nooit al die antwoorde hê nie. Ons lees saam, binne 1 Petrus 1 vanaf vers 10 af, oor hierdie verlossing, wat die profete meer weet. Hulle het oor Godse genade, wat vir julle bedoel was, geprofeteer. Al het hulle baie vrae oor die bedoeling daarvan gehad. Hulle het probeer uitvind wat die Gees van Christus in hulle bedoel, het toe hy voor hulle vertel het van Christus se lyding, en dat hy daarna verheerlik sou word,
Hulle het gewonder met wie en wanneer alles precies sou gebeur het. Nou vir ons wonder ons dalk miskien baie keer in ons lewens, maar wat gaan ons land gebeur? Wat gaan ons toekoms gebeur? Gaan ons kinders okay wees? Wat gaan in my lewe gebeur? Wat gaan my huwelik gebeur? Wat gaan my finansies gebeur? En jy klomp antwoorde en jy voel baie keer hardop in 'n muur vas en jy kry nie antwoord daarvoor nie. Maar dit moet nooit in jou pad staan. Dat Jesus Christus kan tuiskom in jou nie. Dat hy saam met jou op pad kan stap, dat hy sy hand op jou skouer kan sit en saam met jou hierdie proses journey en vir jou die antwoorde wys soos die tyd aangaan. Ek dink dan laastens, is jy moet die geskenk oppas wat God vir ons kom gee. Sien buiten vir die feit, dat jy altyd een spaas in jou hart kan hê vir Jesus Christus, want jy nie al die antwoorde hoef te hê nie, beteken nie dat jy nie geskenk moet oppas wat God vir jou gee nie. Ouers, ek meen, dink gou hier, en as jy vir jou kind een geskenk gee, of as jy vir iemand een geskenk gee, en het trek het sommer vandag deur, gewoonlik hier rondom kersheid, voor kers, aan die einde van kersdag, is een of twee goed al klaar gebreek, dan hoe laat het jou voel? Maar imagine jy geef jou kind een groot geskenk, jy koop ook vir jou kind een huis, of een kar, en jy geef vir hulle, en na die eerste, of die tweede, of die derde dag, of na een jaar, is het vernietig. Maar God kom na ons, en God geef vir elkeen van ons die grootste geskenk, die goeie nuus vir die evangelie. Hy geef ons sy enigste skeen, hy geef ons sy bloed, hy geef ons vergifnis, hy geef ons genade, hy geef vir my en vir jou die grootste geskenk. En die geskenk het ons nodig om binnen ons harte te bewaar, het ons nodig om op te pas, het ons nodig om kostbaar te hou binnen ons levens. Ons lees in Timoteus 1 vanaf vers 14 af, bewaar met die hulp van Heilige Gees wat in ons woon, die kostbare skat wat aan jou toevertrou is. Nou, hoe bewaar jy die skat van Kersfees? Jy bewaar die skat van Kersfees deur om 'n ligdraer te wees. Om in 'n wêreld in te gaan waar duisternis is en waar donkerder is en die ligte kan skyn van Jesus Christus wat in jou woon. Nou jy 'n ligdraer kan wees om mense die storie heen te vertel van die storie van jy hoef nie perfek te wees nie. Jy hoef nie uitgesorteerd te wees nie. Jou staal, jou hart, hoef nie noodwendig jy is heeltemal skoon te wees nie. Al wat jy moet wees, bereidwillig, en jy deur oopmaak en toelaat dat Christus deel van jou lewe word, deel van jou storie word. Ek wil met hierdie tekstgedeelte, wil ek graag vir julle uitlig, in Matteus 5 vers 14, ek glo dis waar Kersfees gaan, en ek wil vir jou een simbool gee, of een baken gee, een gedenkteken gee, in hierdie kerstyd wat voorlê. Elke liewe keer, wanneer jy in die kerstyd in een winkelcentrum loop, of jy iewers verby iemand beweeg, of dalk miskien jou huis in loop waar kersboom is, wil ek heen na die ligte kyk op 'n kersboom. Hier in die kerk hang 'n klomp verskillende liggies. En dan wil ek heen na hierdie tekst, aan hierdie tekst dink, en leer jou kinders ook sommer die beginsel, om hierdie tekst te dink, wanneer hulle na die ligte kyk op kersboom. Want dis eintlik waar het gaan. Hy sê, julle is die lig wat die wêreld moet verlig. 'N stad wat bo op 'n berg lê, kan mos nie weggesteek word nie. 'N mens steek ook nie 'n lamp op, en maak dit onder 'n emmer toe nie. Inteendeel, jy sit dit bo op 'n lampstaander, dan maak dit lig vir almal in die huis. Julle moet so voorbeeldig lewe dat julle helder lig sal uitstraal, dan sal die mense dit sien en julle hemelse Vader daarvoor prys. Wanneer hy praat van ek en jy moet 'n lig wees, praat daarvan dat ek en jy moet 'n baken van liefde wees. En ons het onsself so gedra dat ons nooit sonder liefde optree nie. Kan hierdie jou uitdaging wees vir Kersfees? As jy wil weet, maar hoe kan ek my hart en my lewe oopmaak vir Christus in die kersttyd, maak jou hart en maak jou lewe oop vir sy liefde, en laat sy liefde deur jou werk. So kan ek jou vanavond uitdaag, kan ek jou vanavond vra, is jou hart gereed vir Kersfees? Is jy op die plek wat jy sê, maar Here, ek is reg dat u my gebruik hierdie kersttyd. Ons sien die mooie tekst, ek graag wil hiermee wil los in die kersseisoen. Johannes 14 vers 16 sê het so, Jesus sê vir hom, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom by die Vader uit, behalwe deur my nie. In hierdie Kersfees, as Jesus nie deel van jou lewe is nie, is Kersfees maar net nog 'n vakansie. As Jesus nie deel van jou lewe is nie, is Kersfees maar net nog 'n seisoen wat gaan kom en wat gaan gaan. Maar vanavond wil ek jou uitnooi en uitdaag dat jy sal toelaat dat Jesus Christus in jou lewe inkom, dat hy vir jou weg sal wys heel eerstens. Dat hy vir die waarheid sal wys oor wie en wat jy is en waaraan jy moet werk in jou lewe.
En dan natuurlijk dat hy vir jou die lewe sal gee, lewe wat vir ewig sal hou. Die geskenk uit liefde wat God deur genade vir ons gegee, die ewige lewe. Ons gaan vanavond eers net in die item luister en dan gaan ons opstaan en ons gaan die diens afsluit met nog 'n paar liedjies. Maar ek wil jou uitnooi om vanavond net jou eie lewe te evalueer en die vraag te vra, maar het jy verskonings? Sê dalk miskien soos hierdie ou bok, dat God kan nie op hierdie bed kom lê van jou nie. Hy kan nie hierheen kom nie. Jy is te belangrik of jy is te onbelangrik. Jy is te groot of jy is te klein. Daar is nie plek vir hom nie, want is dit nie mekaar of te vuil. Wil jy vanavond al die verskonings een kant te skuif en sê, Here Jesus, kom leef in my hart hierdie kerstyd. En dan gaan ek vir ons op die einde van die item gaan ek vir ons saam bid. En ek wil eerlik met jou wees, as jy die volgende lied gaan luister en eerlik die vraag vra, is Jesus thuis in jou hart? En dan kyk ons daarna en bid ons saam en maak seker dat Christus thuis is in ons lewens. Kom ons luister die volgende lied saam. So gesluit is kerswees die belangrikste vraag wat jy kan vra, is daar plek in jou hart vir Jesus Christus? En vanavond is hierdie vraag wat jy vir jouself kan vra in jou eie verhouding met hom. En hy wil jou uitnooi as jy dalk miskien vanavond hier sit en jy wonder of daar plek in jou lewe is vir Jesus of plek was vir Jesus. En miskien voel jy vanavond jy het nodig om seker te maak dat hy plek in jou lewe het, wil ek jou graag uitnooi om saam met my hierdie volgende gebed te doen.
En ek gaan vir jou vra dat jy self persoonlik met Jesus Christus sal praat en hom sal innooi en hom sal vra, Here kom, kom woon in my. Here kom, gee geboorte aan u gees in my. Kom vul my met u waarheid. Kom wees u my weg. Kom wees u my waarheid, kom wees u my lewe. So ek wil vra, kom ons almal uit ons oë en ek vir ons saam bid. Here, ek wil so bid vir elke liewe persoon vanaand hier so sit en sê, maar Here, ek het nodig om plek te maak in my hart vir u. Miskien kan ek die deur in so klein, fyn eentjie oopkry, maar is genoeg vir u, Here. En miskien is die mense wat hier sit vanaand, wat sy harte die mekaar is, wat sy harte dalk miskien vuil is, wat sê, maar ek is nie goed genoeg nie, en ek het nie al die antwoord, en ek is nie gereed nie. Maar Here, kom in. Ten spyte van al die verskonings, kom in, Here, en kom maak ons harte u huis, Here. Kom woon in ons, en kom wees u die koning van ons lewens, die heerser van ons lewens, die wonderbare raadsman, die vredevors, die magtige God, ons redder, ons verlosser, Here. Here, kom red ons en kom verlos ons. En Here, mag ons dan, gevuld met u en deur die gees, opstaan en mag ons ligdraers wees. Mag ons soos 'n helder lig wees wat brand in hierdie seisoen wat vir ons voorlê. En mag ander mense deur ons leefwyse en in ons liefde vir u sien. Dat u ons koning is, ons redder is, ons verlosser is. In Jesus naam bid ons dit saam, ons almal sê saam, amen. Kom ons staan, en ons sing ons nog 'n paar liedjies saam. Ons loof om prys om.
Sommet so aanvang hier seën. Here, mag hierdie Kerstyd vir ons 'n geseënde tyd wees, 'n tyd waar ons u liefde beleef soos nooit vantevore nie. En mag ons elkeen ligdraers wees, die liefde uitdra in 'n liefdelose wêreld, Here. Mag ons die armoede van liefdeloosheid uitspreek in hierdie Kerstyd, Here, en mag ons eer en heerlikheid in u naam bring, Here. Mag ons lewe asof die koning in ons gebore is. En vir ons gesterf het en ons vrygemaak en verlos het. In Jesus Christus naam bid ons dit saam en ons almal sê saam. Amen.